Normaal weer zondagmorgen. Wat een heerlijke voorreg. Heerlijk om je vandaag hier te hebben. Samen met ons om die woord van die Heere. Ik is zo blij jy is hier. Vertrouw werkelijk dat zijn woord voor jou vandaag tot groot zien gaan wees. En dat ons verhouding met ons hemelse Vader baie kostbaar gaan wees. En nou ja, vir die van julle wat nou wonder, wat gaan nou hier achter my aan met die skerm, al julle wat nou so kyk daar by die online, ons het toe besluit dat ons neem die skerm weg vandag, en dat julle die reflectie van die mense kan sien. So, at least kan jy vir jou familie sê, julle moet baie mooi kyk, ek was daar. Iemand sê nou die dag vir my, pastoor, daai skerm wat jy so achter jou het, ons het gewonder hier die afgelope 18 maanden, is dit alles gestaged in een atelier? My antwoord is nee. Ons het werkelijke diensten gehou die hele tyd dwarsdeur. En nou het ons besluit met al die verlichting wat kom en die verandering wat besig om starig, maar seker deur te werk, dat ons die skerm nou nie gaan het sak nie. En net kyk wat die effekte dit op je opnames. Maar in elk geval van my kant af, wil ek vir elke van julle vanmorgen sê, ek is so bly dat jy het gekies om hier naartoe te komen. En ek vertrouw die Heere dat het vir jou baie, baie speciaal gaan wees. Soos jou Bybel het, glo jy het, lief my oopmaak, maar lees ons saam. Johannes hoofstuk 4 vanaf vers 16. Hartelijk welkom as jy besoeker is, geniet het hier saam met ons in die Here se teenwoordigheid. So ons reis deur die evangelie volgens Johannes bring ons by vers 16 en verder. Jesus sê vir haar, gaan roep jou man en kom hier. Die vrou antwoord en sê, ek het nie een man nie. Jesus sê vir haar, jy het reg gesê, ek het nie een man nie, want jy het 5 mans gehad, en die wat jy nou het, is nie jou man nie. Dit het jy met waarheid gesê, en die vrou sê vir hom, Here, ek sien dat jy een profeet is. Nou joking, ons vaders het op hierdie berg aanbid, en julle sê dat die plek wat ons aanbid, behoort te aanbid in Jerusalem is. Jesus sê vir haar, vrou, glo my, daar kom 'n uur, wanneer julle nie op hierdie berg en ook nie in Jerusalem die Vader sal aanbid nie. Julle aanbid wat julle nie weet nie. Ons aanbid wat ons weet, want die saligheid is uit die Jode. Maar daar kom 'n uur, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader in gees en waarheid sal aanbid, want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. God is gees, en die wat hom aanbid, moet in gees en waarheid aanbid. Die vrou sê vir hom, ek weet dat die Messias kom, hy wat Christus genoem word. Wanneer hy kom, sal hy ons alles verkondig. Jesus sê vir haar, dit is ek wat met jou spreek. Vader, dankie dat ons hierdie heerlijke, wonderlijke aanbiddingstyd vanmorgen kon gehad het met vele van u kinders, saam met die hele aanbiddingspan. En Here, nou is het ook tyd om ons aandag te vestig op u woord. Gee dat ons met onverdeelde aandag na die woord sal luister, dat het diep en krachtig en wonderlik tot ons sal spreek. Geef ons insig, geef vir ons geestelike insig, Here. Gee dat ons ook aanbidders van die levende God sal wees. Help ons, Here. Werk in ons deur die gees om ons te bring tot op daar die plek. En sien dan nou die woord en wat hierna gesê word, in Jesus naam. Amen. So, ons fokus uit hierdie gedeelte, wat anders as, wat verwag God van aanbidders? Wat verwag God, as ons na hom toe kom, as aanbidders? As ons kom om hom te aanbid? Jesus, hy weet dat sy gesprek met hierdie vrou, die Samaritaanse vrou, gaan nou een nieuwe wending neem. Dit gaan nou een ander draai maak. Hy het nou klaar hallo gesê vir mekaar, nou is nou een paar dinge wat gesê is,
But Jesus wants to get down to business. En hij gaat recht voor haar hart. En hij gaat recht in haar leven in. Die het hierdie gesprek en nou in een richting stuur waar hij vir haar sê, ga roep jou man en kom hier. Want hij weet ons waar is haar probleem. En ons het die rest het ons gelees, want die reden waarom Jezus dit gesê, hij wil eerst vir die vrou wees, kijk naar jou eie hart, sien jou eie sondige toestand. Kijk waar is jy op die oomblik. Kijk wat gaan aan in jou eie leven. Ik wil jou helpen. Jij wil levende water. Ik heb nou met jou gepraat over die levende water. Kom eens praat eens over jou. Niet over wat ik het om veel te gee nie. Ik wil nie met jou over jou praten. En hij zegt: ga roep jou man. So, en zij natuurlijk, en hij zei ook vooral: ik weet, je het 5 mans gehad en je hebt een man bij jou in je leven op je ongeluk, maar hij is ook niet eens jou eie man. En sy sla ek, Here, wel, ek kan sien, hy is een profeet. Ek bedoel, ek het hy nog nooit ontmoet, hy weet hy wie ek is nie. Hoe weet hy al hierdie dinge? Hy moet een profeet wees. So, Jezus het haar nou tot die punt gebring waar sy nou besef met wie praat sy. Sy praat met een man van God. En die besef, kom nou naar haar toe, hier voor haar, sit een man van God. Maar hy stop nie daar nie. Want hy gaan voort om haar te vertel, daar is een ware aanbidding wat naar God toe moet komen. Maar waar die ziel en God mekaar ontmoet, want die plek waar die ziel en God mekaar ontmoet, is een aanbidding. En hierdie vrou, en het mag nou vir jou baie vreemd klink, toe sy in vers 20 hierdie vreemde stelling maak, toe hulle nou klaar gepraat het oor wie na lewe is, in vers 20, toe begin sy met hom nou een geestelike gesprek voer in die sin van, wel, ons vaders het op hierdie berg gaan bid, jylle sê ons moet in Jerusalem aanbid, so waar behoort de mens nou eindelijk te aanbid? Dit kom eindelijk hierop neer. Ons vaders het op hierdie berg gaan bid, jylle, jode, jylle aanbid daar onder in Jerusalem, aan die syde, aanbid jylle op die berg Jerusalem, op die berg Sion. So wat staan my te doen? Waar moet ek aanbid? Waar moet ek heen dan gaan? Waar is die rechte plek? Waar moet ek my offers bring? Tussen die lijnen kan je nou hoor, want nou elke woord van die hele gesprek is nooit opgeteken nie. Net die basis dat ons die storielijn kan volg. En Jezus sê vir die vrou, sy antwoord eindelijk, daar in vers 21, toe hy vir haar sê, vrou, glo my, daar kom een uur, dat jylle nie op hierdie berg en ook nie in Jerusalem die Vader sal aanbid nie. Nie hier nie en ook nie daar nie. Het is nogal een skok, want wat hy eindelijk vir haar sê is, dit gaat niet oor waar jy aanbid nie. Het hoef nie hierdie berg te wees en het hoef nie op daai een te wees nie. Jy hoef nie na een speciale plek toe te gaan om God te aanbid nie. Jy hoef nie te wachten tot op een sondagmorgen jy in teenwoordigheid van die Here se kinders kom en dan besluit, nou gaan ek die Here aanbid nie. Nie die berg Gerizim nie, nie die berg Jerusalem nie. Dit hoef nie daar te wees nie. Ware aanbidding vind God op enige plek. Jy kan enige plek God aanbid. Dus die plek van aanbidding is eindelijk irrelevant. Natuurlijk is daar speciale plekken. En sal ons weer die tuin waar hulle altijd gaan bid het, want Jezus het gedierig naar die tuin gesien. Was een prachtige, was een tranquil place, is een tuin net oor die Kedron Vallei, net by die kan die Skaapspoort aan die oostelijke kant van Jerusalem, ten die voet van die Olijfberg. Hy was lief om daar naartoe gaan. So, jy het geliefkoosde plekke waar naartoe jy gaan, wanneer jy wil bid of aanbid. Hy was vir jare, het ek in die ochende altijd opgaan hier in die kop by Tygerberg Hewel, want ek daar gaan staan en wacht tot die dag breek, dat die son sy eerste straal oor die Hottentots Holland berge lig. En as hy eerste straal kom, dan staan ek daar en dan bid ek die Here, as die donkerte van die nacht breek en die eerste straal kom op, vir jare. En ek bedoel, dit was vir my wonderlik om het te doen, maar ek hoef nie altyd daar te gaan om die Here te aanbid nie. Hoef nie hier in die kerk te wees nie, hoef nie in my huis te wees nie, ek kan enige plek wees. Maar ware aanbidding is nie, vind plaas op een baie specifieke fysische plek nie. Dis wat Jezus eerstens vir haar wil sê, kry dit net eers uit jou kop uit, vrou, krijg dit uit jou kop uit, dit moet op een specifieke plek gebeur. Dit is glad nie, wat het hoef te wees nie. Hy sê in vers 22 vir haar, jylle aanbid wat jylle nie weet nie. Hy gaat sommer nou recht naar die hart van die saak toe. Behalwe dat ek weet dat jy sondares is, en ek wil met jou praat, en ek weet jy het zaligheid nodig. Hy sê,
In elk geval wil ik vir iets sê, jylle aanbid wat jylle nie weet nie. Nou, as jy dit nie geweet het nie, kom ek lig jou gauw volgend in. Die Samaritane, sy aanbidding tot God, was in elk geval ontoereikend. En een van die redes daarvoor is, ek weet nie of jy van bewus is nie, maar hulle het net die eerste 5 boeken van die Oud Testament aanvaar as die goddelike geskrifte. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium. Hulle het geen ander boek van Joshua tot Maleagi aanvaar. Onthou, sy het die Oud Testament gehad, maar het nie een Nuwe Testament gehad nie. So toe Jesus met haar praat, 400 na Maleagi, dat was een volwaardige Bybel, maar die Samaritane, hulle het net gestaan by die boeken van die aartsvaders. So vir hulle, dat het Moses was, wat geskryf het in die hele boek Genesis oor die aartsvaders en die volk wat in Egypte gegaan het en later daar uitgekom het. So vir hulle, dis die Bybel. Nou, om net die Bybel, ek wil sê, imagine for a moment, dink jy het vir 'n oomblik nou vandag, jy het net Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium as die Bybel gehad. Niks anders nie. Is die enigste godskennis wat jy het, is in die eerste 5 boeken van die Bybel. Wel, is wonderlik. Daar word wonderlike dinge gesê, maar dit is onvolledig. Hoekom? Dit het net 'n deeltjie van die Godse openbaring. Want onthou die skrifte is die openbaring van wie God is. So as ek net die eerste 5 boeke het, het ek net 'n stukkie van die openbaring van God. So ek het gebrekkige kennis. Ek weet iets van God, sekerlik, maar ek bedoel die ganse Ou Testament bestaan uit 39 boeke. Ek bedoel so, waar is die res? Om net op 5 boeke alleen my geloof te wil bou is baie ontoereikend, is onvoldoende. So hulle aanbid, grotendeels, in onkunde. Hulle het 'n stukkie waarheid, maar die res, hulle weet net nie. So Jesus se woord dan aan vers 22, julle aanbid wat julle nie weet nie, is heeltemal korrek. Maar in elk geval, Jesus gaan verder. Hy sê vir hom, maar kom ek help jou. Hy sê, ons aanbid wat ons weet. Ons weet, want ons het die volle waarheid. Ons aanbid wat ons weet. En wat weet ons? Die saligheid is uit die Jode. Die saligheid is uit die Jode. Wees versigtig wat jy sê vir 'n Jood. Be careful. Want het is uit hulle die volk van Abraham, Isaac en Jacob, wat Moses gekom het, wat die lam van God gekom het, wat die leeuw uit die stam van Juda gekom het, want hy is 'n Jood. Sy het 'n paar verse van vroeër, en sy het gesê, ek sien dat hy 'n Jood is. En Jesus sê, dis korrek. Hy sê, maar ons het die godskennis, want God het aan Abraham verskyn, aan Isaac en aan Jacob. Hulle die Gods openbaring gehad, en dit die res wat gevolg het. So die vraag, die ware vraag, dit is wat Jesus nou wil antwoord, wat vereis God in aanbidding? Wat vereis God? Of, dis eintlik maar nou die hoofgedagte waar ek nou vir 'n paar minute met jou oor wil praat. Wat verwag God van 'n aanbidder? Wat vereis die Here vir aanbidding? Wat is die kondisies? Nou antwoord Jesus, hy sê vir hom, in vers 23, daar kom 'n uur, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders, die Vader in gees en waarheid sal aanbid. So, 'n ware aanbidder, aanbid in gees en in waarheid. Jy sien twee uitstaande dinge, want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. So, daar is hy baie nie. Daar kan baie mense in die kerk wees, maar daar kan baie min aanbidders wees van God in 'n vol kerk. Kom ek jou iets vertel. Daar kan baie kinders van die Here in 'n plek wees, maar soms sal baie min ware aanbidders van die lewende God. So wat vra God? Wat vra Vader? Vader vra dat mense wat hy geskaap het om aanbid in gees en in waarheid. En natuurlik die vraag gaan ons nou na ons toe kom in gees en in waarheid, hoe aanbid 'n mens in gees? En hoe aanbid 'n mens in waarheid? So ek gaan met jou nou net praat oor die twee dinge. In gees en in waarheid. Maar ek gaan hulle omruil. Ek wil eers met jou praat oor in waarheid. En dan gaan ek met jou praat in gees. Want Jesus sê in vers 24, God is gees. En die wat hom aanbid, moet in gees en waarheid aanbid. Ek wil hulle omdraai vir 'n baie spesifieke rede. So kom ons praat vir 'n oomblik
hoe aanbid ek God in waarheid? Wel, waarheid, soos wat die skrift het vir ons gee, beteken ons aanbid God wat waar is omtrent God. Want as jy net een stukkie Bybel het, het jy nie die volwaardige kennis nie. Want die woord van God, of wat ek jy sê in ander woorde, om in waarheid te aanbid, vind plaas wanneer ons aanbid in ooreenstemming met wat God oor homself geopenbaar het, en nie oor wat ek dink wie hy is nie. Get it? Dis nie wat ek dink oor God wat waar is nie. Dit is wat God in die Bybel in sy woord openbaar oor wie hy is. Ons kan nie van het weg beweeg nie, vriende. Hoor my hart, bly by my, luister wat ek sê. Daar is baie mense wat 'n totale vervronge persepsie het oor wie God is. Nie wat ons oor hom dink is waar nie, wat God oor homself sê is waar. So ek het die woord nodig. I need the word. Wat kom in ons gedagtes wanneer ons aan God dink? Wat kom by jou op? Ek bedoel, dis absoluut fundamenteel. Dit is die hart van die hele saak. Wat dink jy van God en oor God? Ek bedoel, my antwoord gaan 'n effek hê, dit affekteer my aanbidding en ook hoe ek leef. Glo vir my, wat jy van God dink, is hoe jy gaan leef. Wanneer ons teruggaan in die geskiedenis, vriende, en ek gaan nie op 'n lang pad vat nie, maar ek sê sommer vroeg terug, vat sommer na Genesis toe, en Jesus kon die vrou seker maar ook gehelp het, terwyl sy dan nou vasthou aan Genesis, Exodus, Levitikus, Numeri, Deuteronomium, oor die ek bedoel, die eerste groot probleem wat ons in geskiedenis kry na die sondeval van Adam en Eva, was die verkeerde persepsie wat hulle seun Kain gehad het oor God. Kain bring van die vrugte van die land om aan die Here te offer, en sy broer Abel, hy bring 'n lam. Kain het klare verkeerde persepsie oor God gehad in sy binneste. Dink 'n bietjie daaroor. Sy mislukking om God op die regte manier te aanbid, het gekom uit sy verkeerde persepsie oor wie God is. As hy geweet het wie God is, so hy opgetreed soos wat sy ouers vir hom geleer het, hoe jy na God toe kom as jy hom wil aanbid. So Kain, sy offer was vir God nie aanvaarbaar nie. Jy bring nie 'n offer en dink enige offer is vir God aanvaarbaar, of omdat jy offer gebring het, God aanvaar het nie. Nou wys, vra maar vir Saul. Saul sal dieselfde vluitjie geblaas as Kain. Vra maar vir Biliam, hy dieselfde vluitjie geblaas as Kain. Jy kom nie na God toe met die offers wat jy wil bring nie, jy kom met die offers wat God voorgeskryf het, oor wie God is. En so Kain se veronderstelling oor hoe om na God te kom in aanbidding, het hom gebring om 'n offer te bring wat vir God nie aanvaarbaar was nie, en die Here het nie aanvaar nie, en daar het 'n geweldige ding gebeur as 'n gevolg daarvan, omdat dit vir God onaanvaarbaar was. Hy was so kwaad, hy het sy broer doodgemaak. Hy is so kwaad vir God, dat hy sy broer doodgemaak het. Omdat God in die hemel nie sy offer aanvaar het nie. Sy aanbidding aanvaar het nie. Kan jy glo dat die eerste dood is 'n godsdienst dood? Is 'n godsdienst oorlog. Het was oor godsdienst. God het my broer sy offer aanvaar. God aanvaar nie myne nie. Maar Kain, jy het nie volgens die voorskrif wat jou ouers geleer het vir julle hoe julle na God toe kom. So Kain se verdraaiing van die waarheid oor God is die rede waarom hy nie in waarheid kon aanbid het nie. As jy in waarheid wil aanbid, moet jy kom soos die woord sê, anders kom jy nie in waarheid nie, en dan is jy nie 'n aanbidder nie. So wanneer mense of 'n gemeente soos ons vandag, was my so kosbaar om te hoor hoe aanbid mense die Here, en dat mense die vryheid om te kan doen, so konsep van God, hoe jy dink oor God, as dit versteur is, as dit verdraai is, as dit nie bybels is, as dit onbybels is, of as dit vaag is, gaan dit in jou aanbidding deurslaan. Dit gaan wys. Want jy sien, aanbidding tot God kan net in waarheid plaasvind.
En als het niet in waarheid is, nie, dan kan daar zelfs morele verval bij mensen intree. Je ziet niet die ding. Verkeerde denken over God resulteert uiteindelijk in afgoderij. Jy dan jou eie afgod in jou kop. Hoe jij denkt God is. Dis mos nou afgoderij. Dis mos nie die ware God nie meer nie. So as 'n verkeerde denken over God te voorschijn tree, dan sit ons met afgoderij. Dis 'n afgod. Dis iemand sy eie breinspinsels. Het is die God van zijn eigen denken. Het is niet meer die God van die Bijbel. Hier is die probleem. Omrede zo'n hart aanneem, God is anders als wie hij werkelijk is. Want dat is wat afgoderij is. Alle afgoden op aarde, als miljoenen, ter miljoenen, minus alleen het oor die 50 miljoen. Alle afgoden is gemaakt omdat het was eerst die vrucht in die denken van een mens. So hier is een verkeerde perceptie van God. Ik bedoel, Romeine hoofstuk 1 is baie duidelijk, in vers 21, wat doen mensen vandaag? Omdat hulle, alhoewel hulle God geken het, om nie as God verheerlik of gedank het nie. As jy hom nie gaan verheerlik en dank, soos wat jy het moet doen, in waarheid nie. Hy sê, hulle is dwaas in hulle oorlegginge, hulle is onverstandig en hulle hart is verduister. En die oomblik as dit intree, dat jy met die gebrekkige godskennis is en jy wil aanbid, dan sê die Bybel daar in vers 23, en hulle die heerlikheid van die, hulle die heerlikheid van die onverganklike God verander. Verander! Hulle het Godse heerlikheid verander, as ander denken oor God. En die gelijkvormigheid van die beeld van een mens, een verganklike mens, aanbid mense. En dieren en voels en kruipende dieren, dingen op die aarde, mensen en dieren, voels en dingen, bome en bos en die maan en die sterren en die skepping. Jy kan nou klaar sien, waar gaan dit heen? Vers 25, hulle wat die waarheid van God verheil het vir die leuen en die skepsel vereer en gedien het bo die skepper wat geprys moet word tot in alle eeuwigheid. So hier is dit, die jammerlijke waarheid, my vrienden en dierbares, hoor vandag, dis baie jammer, dat het so is, maar die jammerlijke waarheid is dat die typische moderne dag concept van God is bij die meeste mensen ver weg van die Bijbelse openbaring van God. Hulle lees nie eers die Bijbel nie. En as hulle hom lees, ken hulle nie eers die Bijbel nie. Hulle ken nie eers die God van die Bijbel nie. Want jy sien die Bijbelse openbaring van wie God is, ken hulle nie. En als je niet een Bijbelse openbaring hebt van wie God is, nie, het jy eie God in jou denken geskep. En vrienden, ek gaan het sê, dat in baie godsdienstkringen vandaag en in kerken vandaag centreer alles oor my en ek. Kom ek wees eerlijk daaroor. Wat kan God voor mij doen? Ek wil sê in baie kerken vandaag. Hierdie inspirational talk, cheap talk. Geen openbaring van wie God is. Het is net, God is lief voor jou. God gee om voor jou. God gaan voor jou helpen. Het is jij die hele tijd. What about God? Is hij daar voor mij? Ik is daar voor hem. So die focus is omgedraaid. Het is een wanperceptie van wie God is. Is dat about you? God want to bless you, and you must be blessed, you must be healed, you must prosper, en as het nie gebeur nie, dan is daar iewers te fout. Really? Maar kom ek vir sê, hoe leef hierdie mense? God wordt vir hulle een typische kosmische slotmachine. Weet jy wat is dit? Weet julle wat is een slotmachine? Grand West Casino, hallo? Jy gaan daar, en trek jy mos hy langarm die jakens, julle weet mos wie is hulle. Je gooi die geldje en dan spring hy meer uit. Tijd je vat hy meer, ander gee hy meer. Ja, jy gaan trek die mense die lang arm die jakens. Misschien gaan hy bykie uitspoeg hier so vir my. En, want hier die dobbelplek, maar dit is precies wat mensen doen, maar hier is die verskil. In plaats van om in die kosmische slotmachine muntstukke in te gooi, gooi hulle bybelverse in. That's how you do it. Jy gooi bybelversen en jy quote vir die Here wat hy moet doen. Ja, hulle sê ook vir God en hulle eis van God. En die Here help hom as die Here hom in die hande kry, dit nie doen nie. My word.
Ek sê dit soos het is vandag, by baie, is hierdie populaire concept van God vandag is, God gee vir my wat ek vir hom vra. Klaar. Hy is daar vir my. Ek vra en hy gaan opdok. En ek sal hom herinner, ek sal hom gooi met Bybelverse, tot hy vir my gee wat ek wil hê. Hy is mos nou die kosmiese slotmasjien. Waar is die vrees en die eerbiedwaardigheid dat is an awesome God? As ek dan toe kom, moet ek in die waarheid van die woord naam toe kom, oor wie hy is. They need to be a reverence for God. God is an awesome God. Ja, toe ek sukkel om Engels te praat, want ek het nie met Engels groot geword, so my Engels was Afrika, is Afrika Engels, gaan nou baie beter, maar ek het eendag voor die predikant gebid, nou wil ek sê, God, you are an awesome God. Maar my mond wil nie saamwerk, ek sê, God, you are an awful God. Hy was doodstil en ek ook. Wie sê die pastoor kan nie ook een tong kry wat glyn? Ek sê, Lord, I'm so sorry. That's not what I meant. You are awesome, Lord. Wie om aanbid, moet in gees en in waarheid aanbid. Maar die feit dat jy in waarheid aanbid, kom ek jou sê, dan moet ons mense van die woord wees. As jy in waarheid God wil bid, ken jou Bybel. As jy wil weet wie God is, hoekom? Van die duidelijkste helderste openbaring wat ek en jy van God het, is wat opgeteken is in die Bybel. Kom in die woord, en as jy die waarheid van die woord is, gaan jy weet wie hierdie God is. Hy is een heilige, rechtvaardige God, waardig om aan bid te word. Ek bedoel, dis hoekom Jesus sê in Johannes 17:17, hy sê, ek bid dat jy heilig in die waarheid, die woord is die waarheid. Ah, daar is die antwoord, in waarheid? Heilig hulle in die waarheid, die woord is die waarheid. Daar is jou antwoord. Kom in die woord, dan kan jy waar aanbidder word. Lees die woord, kry het in jou hart. So indien die woord van God is, en het openbaar die waarheid oor God, en wie God werkelijk is, vriende, dan kan ons die Vader net in gees en waarheid aanbid, as ons die woord van die Here ken. So, ware aanbidding, sê Jesus vir hierdie Samaritaanse vrou is, mevrou, jy het nodig een totale openbaring van God. Jy het net so stikkie, jy het net die eerste 5 boeke van die Bybel. Jou openbaring oor God is baie beperk. Maar Vader wil aanbid word in waarheid. Maar ook, God soek, sê Jesus, na diegene wat om aanbid in gees. Nou, hier is een baie interessante saak. Die feit dat Jesus sê in vers 24 in waarheid, maar ook in gees, beteken dat God soek na mense wat hom aanbid in gees, nie in die Heilige Gees nie. Natuurlijk kan jy ook in die Heilige Gees bid, Judas hoofstuk 1, maar dis nie waarvan ek praat nie. Ek praat van in of met die menselike gees. Ander woorde, dit wat God in my gesit het, ek praat hiervan, wanneer ek met my menselike gees, ek wat een mens is, ek bring myself as een mens na God toe. So ek bring hierdie onsienlike wat jy nie kan sien nie. Hierdie onsterflike wat in my is. Die lewe wat God my gegee het. En Jesus sê, Vader, soek na mense wat om in gees aanbid. Want jy sien, Vader soek na mense wat nie net in waarheid nie, maar ook uit die diepste recesse van hulle binneste, wie hulle is, hier binne, na God toe kom, om hom te aanbid. Laat my denk aan Spurgeon, die ouwe herlevingsprediker, hy het gesê, God does not regard our voices, he hears our hearts. And if our hearts do not sing, we have no song at all. Is dit die kop, is dit die hart van die mens, wat betrokken is. Jy sê, onthou God is gees. Jesus het gewaag sê in vers 24 en 25, God is gees, en die wat om aanbid moet in gees aanbid. So God is gees, as God gees is, beteken dit, hy is nie gebind deur dinge nie.
Want dinge kan nie gees bind nie. As God gees is, is God nie gebind deur plekke nie. Maak die saak waar ek is nie. As God gees is, moet my aanbidding in gees wees, en hy het vir ons lewensgees gegee, so gees aanbid gees. So ware aanbidding is wanneer die menslike gees, die onsterflike, onsigbare deel van my, in waarheid met God praat en ontmoet, dan beteken dit, dat my gees ontmoet die onsterflike, die een wat gees gegee het. Die onsigbare vir die menslike oog. Is dit jou ervaring? Of is dit miskien jou ervaring waar jy God nie in gees en waar hy dan bid nie? As dit die geval is, dan soos hierdie Samaritaanse vrou, eerste ding is, ontmoet die Messias. Ontmoet eers die Christus. En dan ten tweede, moet jy hom aanvaar soos hierdie vrou, sy sê, ek sien dat hy 'n profeet is, aanvaar hom, wie hy gesê het, hy is, dat hy die Seun van God is. En dan in die openbaring van die waarheid wie hy is, sy sê, ek sien dat hy 'n profeet is. Die oomblik wanneer jy Jesus aanvaar vir wie hy sê dat hy is, en hy sê, jy moet weer gebore word, wanneer dit gebeur, dan kan jy God in gees en waarheid aanbid. Vader, soek na mense. Vriende, daar is niks so belangrik, daar is niks meer belangrik. Ek sê, daar is niks so belangrik op aarde, as om God te aanbid, in gees en in waarheid. Wat verwag God van 'n aanbidder? Ek wil sluit deur jou 'n verhaal te vertel van 'n man wat 'n nag, in 'n sekere nag, 'n droom gehad het. In sy droom kom 'n engel na hom toe en sê van my, ek gaan saam met jou kerk toe vandag. En die engel stap saam met hom in sy droom. Hulle kom in by die kerkdiens. En toe hy daar, niemand kan die engel saam met hom sien nie, maar hy is daar in die diens. Die musikante staan op en die sangers staan op. Die musikante speel kragtig. Speel alles na die beste van hulle vermoë op hulle instrumente. Die sangers, hulle sing uit volle bors. Maar die man hoor nie 'n geluid nie. Nie van die instrumente of van die sangers. Jy kan sien hoe sing hulle, hoe loof hulle die Here, en jy kan die instrumente sien, hoe speel die musikante, maar daar is nie 'n geluid nie. En hy kyk so oor die gemeente, die gehoor, en hy sien hoe sing die mense, maar hy kan baie vaag, dof, baie sag, hoor hy net so ietsie. Dis asof die sang totaal gedemp is, kan dit nie hoor nie. En toe staan die prediker op en hy preek en hy praat en hy bedien, maar hy hoor nie 'n woord wat uit die prediker se mond uitkom nie. En hy is so in verwondering. En hy draai na die engel wat hier langsom is in die kerkdiens wat hom vergesel het na die diens toe. En hy vra vir hom vir 'n verduideliking. Wat gaat hier aan vandag? En die engel sê vir hom, dit is hoe dit in die hemel vir ons klink. Jy hoor niks, want daar is niks om te hoor nie. Hierdie mense, sê die engel vir hom, is besig met 'n vorm van aanbidding, maar hulle gedagtes is op ander dinge en hulle harte is ver weg. Toe wonder ek, Here, is dit wat in hierdie gemeente aangaan? Here, net nie dit. Mag God ons help. Net nie dit nie. Really. Net nie dit nie. Ware aanbidding raak die hemel aan. In die hart van God. Om te sing? Nee. Jy kan maar volksliedjies sing, en jy kan volksspele sing, jy kan sing tot jy blou is. Natuurlik sing ons as deel van aanbidding. Maar as dit nie is uit 'n hart wat God aanbid en sing tot werklik tot God, geen geluid, sê die engel vir hom, bereik die hemel nie. Kan dit dalk wees, dat my hele lewe deur, wanneer dit nie deur 'n hart van gevul met aanbidding is, dat niks die hemel bereik het, God het niks gehoor en niks gesien nie. Dit is 'n sterk moontlikheid. Dit is 'n skok.
Ek vra, wat verwag God van een aanbidder? Kom naar mij in waarheid en kom in geest. Kom met jouw hele hart, met jouw hele ziel, met al jouw kracht, als je naar mij toe komt. Weet wie ik is, zodat jij naar mij toe kan komen op een wijze wat ik jou aanbidding aanvaar. Kom ons bid saam. Muzikante, jylle kan jylle staanplekke kom inneem, ek gee nie om nie al, is het vir film, maak jy saak nie, kom kry jylle plekke hier op die verhoog. Terwyl die hoofde gebuig is, die muziek net vir ons op die achtergrond speel, ek het so in my hart, voor die dienst, toe ons hy laaste koorkie gesing het, so begeer dat die Heere dit hoor. Verstaan julle? Julle het mos nie geweet waaroor ek spesifiek praat. Kan ons nie opstaan allemaal nie? Kan ons hierdie laaste koorkie net weer sing nie, sit nie? Als het net weer doen niet, kom ons zing dit net. Strength like no other.
dat wanneer ons in ons eenigheid of ons saam is, as gelowig is, of wanneer ons alleen is, wanneer ons kniel in die teenwoordigheid, of wanneer ons staan en ons handen ophef in ons harte, dat ware aanbidding sal opstyg na die troonkamer. Father, we love you. Jesus, we love you. You are our Lord and our God. Ons verklaar vanmôre dat ons U lief het, Heer. Help ons om aanbidders van die lewende God te wees. In die naam van Jesus. Mense wat die Vader gevind het, wat hom aanbid, in gees en in waarheid, om Jesus ontvang. Amen.